Baie keer kyk ons vas teen die feite van ons omstandighede. Ja, dis 'n feit dat my bankrekening leeg is en dat daar rekeninge is wat moet betaal word. Dis 'n feit dat ek siekte in my liggaam het, dat ek pyn het, dat ek ongesteldheid het, dat die dokters gesê het dat ek hierdie kwaal of daardie kwaal het. Dis 'n feit dat ek probleme in my huwelik en my huis het, in my verhouding met my kinders het. Dis 'n feit dat daar probleme by my werk is of ek het nie werk nie. Dis 'n feit dat my kar stukkend is. Dis 'n feit dat daar omstandighede is wat my mismoedig maak. Dis 'n feit dat daar dood in my familie is. Maar die woord van die Here sê vir ons in Johannes 8 vers 32: "En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak." En ons moet nie vaskyk teen feite vandag nie. Ons moet nie vaskyk teen die feite van ons omstandighede nie, maar ons moet ons oë gerig hou op die waarheid. En as ons die waarheid ken, Jesus Christus, dan weet ons dat hy in beheer is. Dan weet ons dat hy my voorsiener is, wat geld in my bankrekening sal inbring. Dat hy my voorsiener is, wat my rekeninge sal betaal as ek nie geld het om dit te betaal nie. Dat hy my geneesheer is en dat hy my liggaam sal genees wanneer ek siekte in my liggaam het. Dat hy die een is wat my sal vertroos wanneer daar dood in my familie is. Dat hy die een is wat my sal optel wanneer ek mismoedig is, dat hy die een is wat my huwelik sal herstel en red, omdat hy in beheer is daarvan. Die waarheid is dat God is die een wat in beheer is van elke omstandighede en dat hy oorwinning het oor elke feit. Ek sien in die Woordeboek, die verskil tussen 'n feit en 'n waarheid is dat 'n feit is wat jy konkreet kan sien, maar die waarheid oorheers die feit, want die waarheid oorweldig die feit. En die waarheid is dat God is in beheer, dat God het oorwinning behaal oor daardie omstandighede in jou lewe, dat God het die prys betaal sodat jy vry kan wees. God het die prys betaal dat jy gesond kan wees. God het die prys betaal dat daar oorwinning in jou huis kan wees. God het die prys betaal dat jy die beste werk kan hê wat hy vir jou onstoor het. God het die prys betaal sodat jy 'n oorwinningslewe kan lei, sodat jy die beste kan hê, dat jou karre kan loop, dat jy kan voorsiening hê. Ja, en al is jy in die omstandighede waar 'n feit heers op hierdie stadium, weet dat die waarheid sal jou vrymaak. En as ons staan op die waarheid, dan weet ons dat daai feit sal 'n waarheid word, dat God is die oorwinnaar oor alle omstandighede. Wees sterk en staan vas in hierdie dag. Ek wil jou herinner dat daar 'n platform is wat u vir my gebedsversoeke kan stuur. Ek gee weer vir u die nommer 082 606 7280. 082 606 7280. En ek wil jou herinner om sterk te staan. Ek wil jou herinner om stuur u gebedsversoek in. 'n WhatsApp, dis nie 'n bel lyn nie, maar stuur 'n WhatsApp en ek sit dit op my gebedslyn en as ek voel, stuur ek vir jou WhatsApp terug met 'n gebed soos wat die Here my lei. Blessings.